Wanneer mense oor kouddiere praat, fokus hulle dikwels op die skoonheid en die skouspel. Hulle praat oor die materiale, die elegantie, die ligte en die finale onthulling. Kouddiere is niet net een creatieve praktijk nie, dit is een werkskepper, een vaardigheidsontwikkelaar en een bijdraer tot plaaslike en nationale groei. Die proces begint met de idee, maar het brei uit tot een ketting van werk wat regte mense en regte gesinne ondersteun. Dit is die deel van mode wat baie nie sien nie. Kouddiere het die unieke vermoë om beide drome en ekonomie gelijktijdig te bou. Kouddiere vereis detail, geduld en vaardigheid. Dit word nie massa geproduceer nie, dit kan nie gehaas word nie. Elke steek dra voorneme, as gevolg hiervan steun kouddiere zwaar op menselijke vakmanskap. Een enkele kledingstuk zal dikwels patroonmakers, kleermakers, kralenwerkers, materiaalspecialisten, illustreerders en afwerkers betrek. Sommige rollen vereis jarense opleiding, ander is geërfde vaardighede wat deur generaties heen bewaar is. Elke persoon wat tot een kouddiere kledingstuk bijdra, verdien inkomste wat hul huishouding ondersteun. Die werk biedt stabiliteit, waardigheid en een pad voor creatieve groei. Dit is een van die sterkste economische waardes van kouddiere. Dit skep werk deur kuns eerder as machinerie. Kouddiere moedig leer aan. Mense wat bij een modeatelier aansluit, groei dikwels deur mentorskap, oefening en blootstelling aan moeilike tegnieke. Met verloop van tijd word hulle kundig is. Baie begin uiteindelik hul eie klein besighede of word opleiers vir die volgende generatie. Vaardighede soos borduurwerk, materiaalmanipulasie en structurele ontwerp is skaars en waardevol. Wanneer hierdie vaardighede aangeleer en bewaar word, versterk hulle die hele modebedryf. Hulle maak ook die deur oop vir globale geleenthede, want vakmanskap is een universele taal in die wêreld van leksheid. Kouddiere maak staat op materiale wat met zorg verkry word. Ontwerpers werk dikwels saam met plaaslike materiaalmakers, kleerstofkundiges, bykomstigheid verskaffers en ambagslui. Elke samenwerking ondersteun een micro-economie rondom die atelier. Hierdie netwerke is belangrijk omdat hulle geld binnen gemeenskappe laat cirkuleer. Hulle help klein ondernemings groei, van kraalproducenten tot patroonsnijers. Wanneer hierdie besighede uitbrei, hier hulle meer mense aan, lei meer vakleerlinge op en verhoog produktiwiteit. Kouddiere word 'n katalysator wat baie ander sektore aandryf. Wanneer kouddiere op loopplanke, tydskrifte en rooi tapuite verskyn, plaas dit die kollig op die kreatiwiteit van die vasteland. Hierdie sigbaarheid lok kliënte, beleggers en handelsmerke wat wil saamwerk. Die belangstelling leidt tot meer opdrachten, meer productie en uiteindelijk meer werksgeleenthede. Die groei wat deur kouddiere geskep word, bly nie binne die mure van 'n atelier nie. Dit spoel oor na vervoer, kleinhandel, fotografie, geleentheidsproduksie, modellering, grimering, handelsmerkbou en digitale bemarking. Een kouddiere bestelling kan verskeie industrieë betrek. Kouddiere leer discipline, geduld, creativiteit en trots op vakmanskap. Hierdie waardes het 'n positieve impak op die lewens van ambagslui. Dit inspireer vertroue en skep paaie vir finansiële onafhanklikheid, vooral vir vroue en jong mense.